Goeiemôre. Ons gesels vandag met Johan Brink. Hy is voorsitter van die Algemene Sinode se taakspan Finansies en Bates. Johan, ons luister graag na jou. Baie dankie. Dis vir my voorreg om met Wes-Kaapland Sinode net ietsie te deel oor ons fondse, veral omdat ek voorsitter geword het nadat Kallie Visagie uitgetree het, wat ek baie by geleer het. As ek miskien net vir julle een eerste skyfie kan wys, dan sal julle sien op hierdie skyf Wes- en Suid-Kaapland, soos hy nog daar genoem word. Hulle bydrae vir die komende jaar 2016-17 is 1.123 miljoen van 'n totaal van 4.666 miljoen wat die bydrae is uit die 10 sinodes vir die werk van die Algemene Sinode. Dit lyk na 'n baie groot bedrag, dis die grootste bedrag van die 10 sinodes, maar jy sal hom beter verstaan. Miskien net 'n stukkie noem. As mens nou al die sinodes saam kyk, die lopende inkomste in die vorige jaar waarop ons werk, het met 3.7% gestyg. Dis vir ons bietjie onrusbarend as mens dink aan 'n inflasiekoers van 6%, beteken dat die kerk in totaal 2.3% armer is. As ons 'n maatskappy was, sou ons 'n waarskuwing moes uitreik dat dit nie goed gaan nie. As mens na Wes- en Suid-Kaapland daar kyk, dan sien jy hulle lidmaattal 192 000. Hier kan 'n mens bietjie 'n grafiese voorstelling sien. Die vier Transvaalse sinodes in Vrystaat so bietjie meer as 50% van die inkomste. Wes- en Suid-Kaapland en dan die ander vier kleiner sinodes se aandeel. Maar mens moet dink aan Wes- en Suid-Kaapland het 192 000 lidmate. As jy dit neem, dan beteken dit dat julle sinode se aandeel in die Algemene Sinode is R5.82 per lidmaat per jaar vir die werk van die Algemene Sinode. Ek dink dit is baie om jou totale kerk in stand te hou, al jou ekumeniese verhouding en jou beleidssinode ensovoorts nie. Dis die waarde omtrent van een blikkie Coke per lidmaat per jaar om die kerk se werk te laat voortbestaan. Ons bates van die Algemene Sinode is van 24 Julie 2012 by PSG Pretoria Oos. En van daai tyd af het ons 10.25 miljoen uit die belegging geneem. Dit gaan baie goed met die belegging. Mense vra ook hoe dit gegaan. Die laaste 12 maande het ons 11% groei gehad. Die maatstaf is 9.2%. Ons het 'n baie goeie beleggingskommissie en die Algemene Sinode het ook 'n beleid vasgestel dat ons inflasie plus 3% moet kry 'n jaar op ons belegging en meer as dit, alles meer as dit kan ons aanwend vir die kerk se werksaamheid. Huidiglik word die Algemene Sinode se werk 40% uit gemeentes befonds, 60% uit eie fondse en ons met hierdie beleid probeer ons om in die toekoms al hoe meer selfstandig te wees dat gemeentes, omdat ons net 3.7% groei het, 'n kleiner aandeel aan die werk van die Algemene Sinode sal hê. As jy hier kyk na ons bates, sal jy sien 55% lê in aandele, 45% in kontant. En hier kan jy die groei sien en dis die bedrag vir jaar wat ons vir die Algemene Sinode kon aanwend, 2.708 miljoen, en ons het nog 902 000 ekstra gekry wat ons ook kon kapitaliseer, amper 'n miljoen ekstra wat ons, omdat dit 'n goeie jaar finansiëel was. Ek dink dit gee vir julle 'n redelike prentjie van die Algemene Sinode. Dit gaan goed met die fondse en baie dankie vir Wes- en Suid-Kaapland wat ons grootste bydraer is tot die werk van die kerk. Jy kan miskien net laaste sê, al die sinodes dra gelyk by, 0,28% van die lopende inkomste gaan na die Algemene Sinode.